Goeiemôre Vadershart Digitale Kerk. Welkom by ons op hierdie lieflike Sondagoggend. Wat 'n voorreg is dit om saam met jou rondom die woorde vergader en in die woord in te klim. En glo my, vanoggend het ek baie skrif om te lees. So terwyl ons wag vir almal om aanlyn te kom, wil ek jou bemoedig om jou woord nader te sleep vanoggend. Bring jou woord. Kry jou woord, bring jou woord nader. Bring 'n pen en papier sodat jy die skrifte kan neerplot, dat jy kan tyd spandeer in die skrifte agterna. Het is so voorreg om iemand te luister wat praat oor 'n woord en 'n woord vir 'n mens oopbreek en dan agterna die skrifte te gevat en elke skrifte gaan lees op jou eie, in jou eie tyd, sonder daardie persoon se interpretasie. Die skrifte te gaan lees en te gaan sien wat die Heilige Gees vir jou openbaar in elke skrif. Van elke skrif wat ons gebruik, gebruik ons ter stichting van die liggaam. En ja, broer, suster, ek en jy is die liggaam. En die skrif gee ons in tot stichting van die liggaam, maar ek en jy moet gaan tyd spandeer in die skrif, en ek wil jou aanmoedig om die skrif neer te pen en in die week te gaan tyd spandeer daarom, en vir die Here te vra, wat is daar binne in dit wat die Here vir jou wil openbaar? Wat is dit wat die Heilige Gees vir jou in die oomblik wat ons die woord met jou deel openbaar, maar wat is dit wat die Here met jou agterna nog steeds voortgaan met die skrif en openbaar, want dit is belangrik. Ek wil julle graag herinner aan Juffrou Lazelle op Vaders Hart Kids, en ek wil graag vra dat julle die kindertjies sal so intoe stuur. Die skakel is op Dr. Vras se Facebook bladsy. Julle kan die kindertjies stuur na Vaders Hart Kids, Kids met 'n Z op YouTube. Dis waar die leringe is, en vandag leer sy die kinders rondom doping in die Heilige Gees. So ek dink dis 'n belangrike onderwerp vir die kindertjies, en merk hierdie enetjie en gaan maak seker dat die kinders wat kom kuier daarna kyk, 'n belangrike lering. Dankie vir hulle self. Kom ons bid saam. Here, wat 'n voorreg dat ons net kan stil word by U. Here, dat ons kon kom indruk in die woord. Here, dat ons 'n liefde kan hê vir die woord. Die woord wat U ingegee het vir ons, wat U van ons verwag om terug te gee aan U. Want U sê die woord sal nie ledig na U terugkom sonder om te bereik dit waarvoor U dit gestuur het nie. En ons kom in hierdie oggend en ons kom loof U, Here. Ons kom aanbid U, die lewende God. Dankie dat U bemoeienis met ons maak. Here, ons gee vir U die eer dat U vir ons 'n plan opgestel het om 'n verhouding terug te keer, te herstel met U as lewende God. Dankie Here dat U ons gekies het binne in daardie plan. Ons gee vir U die eer. Ons vra na Here dat U ons sal help deur die krag van die Heilige Gees, die inwonende Godheid, ons helper, sodat ons in hierdie oggend werklik sal indruk binne in die woord, en dat ons die woord sal sien en die woord elke persoon sal ontvang waar hulle in hulle pad met hulle verhouding met U, die lewende God is. Ons sê vir U dankie dat ons U kan aanbid. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie Jan en span. Ons gaan graag saam met julle in lof en aanbidding in. Van liefde, laat my dans, o Gees van God, op die ritme van waarheid. Maak my skoon van binne in, laat my proef wat U kan doen. Vat my verder as wat ek ooit kan droom. Sal U my lei in die volle, sal U my lei in die volle. Want in U is lewe, en by U is vrede. My hart vind rus in U goedheid, my hart vind rus in U goedheid. Want in U is lewe, en by U is vrede. My hart vind rus in U goedheid, my hart vind rus in U goedheid. Goedheid.
Gees van God, dat ek soos Jesus kan lewe. Ek sal gaan, o Gees van God, waar ook al nie my sal lei. Maak my skoon van binne in, laat my proef wat die kan doen. Wat my verder is wat ek ooit kan droom, sal hy my leie nie vol lei. Sal hy my leie nie vol lei. Want in hy is lewe, en by hy is vrede. My hart vind rus in die goedheid. My hart vind rus in die goedheid. Want in hy is lewe, en by hy is vrede. My hart vind rus in die goedheid. My hart vind rus in die goedheid.
gebroken wereld, kom vestig hy sy koningsheerskappy. Hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het. Hy bring weer hoop en redding ook vir my. Dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, want deur die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik hier die grote naam. Dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, want deur die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik hier ons God, allemaal zal zien. Hoe groot is ons God, hoe groot is ons God, allemaal zal zien. Hoe groot is ons God, de laatste maal. Hoe groot is ons God, en allemaal zal zien. Hoe groot is ons en alles.
ewige fontein. U waterstrome laat my dors verdwyn. O, en alles bedank. Jesus, Here, alles wat asemhaal, roem U naam, U heilige naam. U naam wat verhouding
met ons en die levende God bewerkstellig. Jesus, Jesus. Here, dank je dat ons in hierdie oggend kan kom indruk by u. En ek kan kom indruk by u. Kan sê, Here, dank je dat ons kan verootmoedig voor die levende God. En kan kom sê, Here, ons het u nodig. Ons het u nodig. Here, ons het u nodig. Met alles in ons het ons u nodig. Sê vir u dankie dat ons die gewaarwording het dat ons u nodig het. Dat ons weet, sonder u is ons tot niks in staat nie. Maar Here, met u is ons tot alles in staat. Want u het dit vir ons ingegee. Ons gee vir u die eer daarvoor, ons sê vir u dankie. Here, nou wil ek kom en die offergawe kom seën. Kom sê elke persoon wat die geestbeginsel van 'n tiende, 'n liefdesoffer, 'n geloofsoffer, 'n eerste vrugoffer, elke persoon wat die geestbeginsels wat u vir ons ingegee het, wat u vir ons leer in die woord, elke persoon wat die geestbeginsels eer, kom ons en ons kom in hierdie oggend en ons kom sê Here, ons eer elke persoon wat hierdie geestbeginsels eer. Want daarin lê u vrug, u menigvuldiging, die saad wat u gee aan die saaier. Here, ons kom roep die vrug. Ons kom seën die offer met die keur van die seëninge en ons sê Here, help ons dat ons dit so sal aanwend tot die uitbouing van u vyfvoudige bediening. Ons gee vir u die eer daarvoor in Jesus naam. Amen. 'N Voorreg om met jou te kuier in hierdie oggend rondom die woord. 'N Voorreg om net te kan indruk in die woord. En vanoggend wil ek 'n woord lees voordat ek begin met titel. Voordat ek begin om titel aan te hang aan die woord, wil ek 'n skrifie lees net as inleiding vir ons, 'n inleidende skrif, wat jy sal sien waarom dit my inleidende skrif is in hierdie oggend. Maar ek lees vir ons Lukas 15 vers 20 tot 24. En hy het opgestaan en na sy vader gegaan. En ek weet, elkeen van julle sê, wow, dis die story van die verlore seun van vers 11 af. Ja, jy is reg, maar ek begin lees by vers 20. En hy het opgestaan en na sy vader gegaan. En toe hy nog ver was, het sy vader hom gesien en innig jammer vir hom gevoel. En gehardloop en hom omhels en hartlik gesoen. En die seun sê vir hom, Vader, ek het gesondig teen die hemel en voor u. En ek is nie meer werd om die seun genoem te word nie. Dink net waar hierdie seun se kop was rondom wie hy is. Ek is nie meer werd om die seun genoem te word nie. Maar die vader sê vir sy diensknegte, bring die beste kleed en trek dit vir hom aan en gee 'n ring vir sy hand en skoene vir sy voete en bring die vetgemaakte kalf en slag dit en laat ons eet en vrolik wees, want hierdie seun van my was dood en het weer lewend geword en hy was verlore en is gevind en hulle het begin vrolik word. En in hierdie oggend wil ek jou werklik kom bemoedig dat ons kan vrolik wees voor die Here. Hierdie storie wat ons allemaal so goed ken, want ons ken dit as 'n Bybelverhaal wat ons na gekyk het as 'n kind in die kinderkerk of sonndagskool. En ons ken hierdie storie. En ons allemaal ken die storie as die storie van die verlore seun. Maar die teenkant van die storie is 'n pa wat gewag het. 'N Pa wat afwagtend was vir sy seun om hom terug te keer na sy pa toe. Verlede week sien ek in die gees die verlore seun wat stap op 'n stofpad. En in sy kop is hy besig met hierdie selfgeveg van of hy moet aanhou loop en of hy moet omdraai. Die verlore seun wat besluit het, hy gaan opstaan en na sy vader gaan. Maar hy's besig om met die pad te stap. Hy stap in hierdie stofpad. En ek sien duidelik hoe hy reeds naby is en daar nog net een bult voor hom is om oor te gaan, voordat hy sal sien wat aangaan aan die ander kant van die bult. Toe ek voorberei met vanoggend se woord, toe bring die Gees weer hierdie prentjie na my toe terug en ek sien hier is iemand wat luister, wat op die pad is. Hier is iemand wat besig is met die voorbereiding, iemand wat besig is op hierdie pad om terug te gaan na hulle vader toe, om terug te gaan, om te gaan regmaak. Jy is so naby aan regmaak met jou vader, maar die selfgeveg hou jou besig.
Die stofpad is ver, en jy sal moeg en afgemat. Laat my toe om jou te bemoedig in hierdie ochend, met die woord van die Heere. Die Heere wil hee, jy moet weet dat hy jou lief het. Maar sy liefde is dit wat jou dring om recht te maak. Die Heere wil weet dat hy jou lief het. En het, die liefde van God die Vader is wat jou dring om recht te maak. Die verlore seun moes nog net een tykie deurdruk en dan sal hy oor die bult wees. Dan sien hy teen die prentjie wat hy in sy kop gebou het, die moeilikheid, die teenstand. Dan sien hy teen sy verwagting in, is daar een goddelike uitkomst vir hom te wachten. En ek wil reguit oorgaan binnen in dit, en ek wil begin met vanoggend se woord, en ek lees in Efesiërs 6 vers 1 tot 4. Kinders, julle moet julle ouders gehoorsaam wees in die Here, want dit is reg. Kinders, julle moet julle ouders gehoorsaam wees in die Here, want dit is reg. Nou kan jy wonder met wie praat ek vandag? Praat slegs met kinders. Slegs met kinders. Elke een wat 'n kinders van 'n ouder is, elke een wat 'n kind is, en elke een van ons is 'n kind, want ons bly 'n kind van ons vader en ons moeder. So ek praat vanoggend met elke een. Party van ons het al kinders, party van ons het al kleinkinders, en party van ons is al so geseën dat ons agterkleinkinders het. Maar nog steeds is jy in jou eie reg, in jou eie self, 'n kind. En ek vanoggend se woord rondom dit gaan bou. Vers 2. Eer jou vader en jou moeder. En dit is die eerste gebod met 'n belofte. Dit dan ons titel vir hierdie oggend. Die eerste gebod met 'n belofte. Die titel van die woord vandag. Die eerste gebod met 'n belofte. Want is so belangrik vir my en jou broer en suster. Eer jou vader en jou moeder. Dit is die eerste gebod. En hierdie gebod het 'n belofte. Die eerste gebod met 'n belofte. Vir jou en vir my. Ingegee sodat ek en jy op die pad van vryheid kan loop. Sodat ons kan vry word van die geeste magte wat ons beheer oor ons het, omdat ons nie ons vader en ons moeder geëer het dalk nie, omdat ons iets gedoen het wat ons nog steeds pla, omdat ons iets gedoen het waarmee ons nog steeds geveg het, omdat ons ouers iets gedoen het waarmee ons vandag nog steeds 'n proses van genesing in is. Want vanoggend wil die Here ons kom help om daarmee te kan deel. Vers 3, sodat dit met jou goed mag gaan en jy lank mag lewe op die aarde. Want dis wat God vir jou en my, broer, suster, dis wat God vir jou en my in gedagte het. Eer jou vader en jou moeder, sodat dit met jou goed mag gaan. Sodat dit met jou goed mag gaan. En jy lank mag lewe op die aarde. En vaders, moenie julle kinders vertore nie, maar voed hulle op en tug en in die tug en vermaning van die Here. En ek weet, ek praat dalk met 'n vader, dalk met 'n moeder, wat weet, ons het dit nagelaat om ons kinders op te voed in die tug en vermaning van die Here. Die goeie nuus is vandag, het is nie te laat nie. Ons kan reg maak. Ons moet ons gaan verootmoedig voor die lewende God, sodat ons kan reg maak. Ons titel dan vandag, die eerste gebod met 'n belofte. Eksodus 20 vers 12, en vandag gaan ek 'n klomp skrifte lees. Ek is werklik vanoggend in my hart by 'n plek waar die skrif moet die werk doen. Die skrif moet kom en my en jou kom wys wat God se hart vir ons is in hierdie oggend. En nie mooi woorde wat ek kom uitdink of kom praat nie. So ek gaan werklik vir jou 'n klomp skrif ingee. So skryf dit neer. Gaan besoek dit weer. Eksodus 20 vers 12. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. En dis so belangrike gebod dat dit deurgedra is in die Nuwe Testament in. Ons is so besig om te werk en te wil dat het met ons moet goed gaan. Ons is besig, ons werk en ons wil dat het met ons moet goed gaan. Maar die goedheid van God lê in dit wat ons by hom leer. Hy sê vir ons, eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Die skrifie wat ons vroeër gelees het, eer jou vader en jou moeder in Efesiërs 6 vers 2, dat dit so dat vers 3, dit met jou goed mag gaan en jy lank mag lewe op die aarde.
Daar binnen lê 'n belofte vir jou en vir my, broer, sister. Daar lê vir ons 'n belofte. Ons is so besig om te werk en te wil, dat ons die belofte van God, die goedheid van God, wat lê binnen in die les, wat hy vir ons inbou in sy skrif, net verbygaan. Galasiërs 6 vers 7 tot 15. Moenie dwaal nie, God laat hom nie bespot nie, want net wat die mens saai, dit sal hy ook maai. En ons weet dat in die woord is daar altyd 'n saai en 'n maai beginsel. Die saai en die maai beginsel, God is 'n God wat staan op die saai en die maai beginsel. En ons het 'n saai en 'n maai beginsel binne in my verhouding met my ouers, soos ons dogter ons noem parentals. Ons het 'n saai en 'n maai beginsel met ons parentals. Hy wat in die vlees saai, sal hy die vlees verderf maai, maar hy wat in die gees saai, sal hy die gees die ewige lewe maai. En broer, suster, so wat ons indruk by die Here en partykeer teen hierdie mure vasloop, partykeer gebed wat teen die plafon vasgaan, partykeer nie geloof sekerheid het. Ons weet ons is wedergebore, ons weet dit, maar daar's net so 'n dring in ons. Partykeer is ons nie besig om hierdie te sien wat die Here vir ons voorhou nie. In ons lewe, ons sien nie dat dit goed gaan nie. Dan moet ons gaan kyk na wat is daar in die saai en maai. Wat is daar wat ek en jy kan gaan verander? Waar is dit waar ons kan indruk by die Here? Die Heilige Gees ons kan help, dat ons kan sien die klein dingetjie wat ons moet gaan afsny, gaan omsoom, gaan klaarmaak mee, gaan deel mee, gaan vry word van, sodat ons kan uitstap in dit wat God vir ons beplan het. Vers 9, en laat ons nie moeg word om goed te doen nie, want op die regte tyd sal ons maai as ons nie verslap nie. Laat ons dan, terwyl ons geleentheid het, aan almal goed doen, maar die meeste aan die huisgenote van die geloof. Kyk met watter groot letters ek met my eie hand aan julle skrywe. Almal wat 'n mooi vertoning in die vlees wil maak, die dwing julle om julle te laat besny. Almal wat 'n mooi vertoning in die vlees wil maak. Broer, suster, ons moet wegkom van 'n vertoning in die vlees. En dit wat ons met mekaar deel, waar ons met mekaar werklik oop en eerlik verootmoedig is teenoor mekaar voor die Here, moet ons nie kom en wil vertonings in die vlees maak. Die dwing julle om julle te laat besny, net om nie ter wille van die kruis van Christus vervolg te word nie. Want ook hulle wat besny word, hou self nie die wet nie, maar hulle wil hê dat julle besny moet word, sodat hulle in julle vlees kan roem. Ons moenie gaan goed soek om te roem nie. Dit wat ek vanoggend met jou deel en praat, is 'n belangrike samevoeging van skrifte in die woord, wat ek en jy moet gaan vat en gaan sien. Dit gaan nie oor wat ek en jy kan by mekaar maak en kan doen. Dit gaan oor wat ons kan oorgee aan Jesus Christus, sodat ons kan staan op dit wat hy vir ons sê hy sal doen. Ons moet nie verval in allerlei mooi woorde of dade wat maak dat ons meer heilig klink as die broer hier langs my nie. God word openbaar aan die mense om jou deur sy inwonende gees, die Heilige Gees, en die salwing van God op jou. Mense om jou moet die salwing hoor spreek. Mense om jou moet die salwing van God hoor spreek. Mense om jou moet die salwing hoor spreek en nie allerlei woorde wat ek probeer doen om beter te klink as die persoon om in die vers 14. Maar wat my betref, mag ek nooit roem nie, behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus, deur wie die wêreld vir my gekruisig is en ek vir die wêreld. Kan ons dit werklik sê? Daar lê vir ons geen roem in dit nie. Want dit sê, wat my betref, mag ek nooit roem nie, behalwe in die kruis. Daar lê nie vir ons roem, Jesus Christus gekruisig vir my, niks wat ek gedoen het nie. Dis het ek niks gedoen wat roem verwerf vir myself nie. Maar as ek my verootmoedig voor my broers en susters en hulle gaan help om Jesus Christus se kruisdood te sien. Vers 15, want in Christus Jesus het nog die besnydenis, nog die onbesnydenis, nog die onbesnydenheid enige krag, maar 'n nuwe skepsel. God is agter jou en aan nie aan vertoon nie, maar aan die nuwe skepsel. Die geesmens wat opstaan en verdiep in die woord.
die geestmens wat opstaan en die woord van God inneem, zodat ons sy woord vir hom kan teruggee in elke situasie. Die nieuwe skepsel in Christus is waarna God verlang. Dit beteken verhouding met die levende God. Die verhouding met die levende God wat ten volle herstel is. Die nieuwe skepsel in verhouding met die levende God. Verhouding herstel. Ons kan die Skepper van die hemel en aarde aanroep as Papa. Dit is wat ek in hierdie oggend, my begeerte in die gees, is om in jou te kom openbaar. Deur jou verhouding met jou eie vader en moeder deur te trek, sodat indien daar iets in daardie verhouding is wat in jou pad staan vir hierdie nuwe skepsel verhouding met die lewende God, dat ons daarmee gaan deel. Matteus 7 vers 1 en 2. Want hierdie deel het so direk van toepassing op dit wat ek met my ma en my pa doen, met my vader en my moeder doen. Moenie oordeel nie, sodat jy nie geoordeel word nie. Ons hoor soveel mense wat hulle ouers veroordeel, wat so makkelijk vertel wat hulle nie gedoen het nie. En ek weet, ek staan beskaamd voor julle. Ek is verootmoedig. Wanneer ek my getuienis deel, moet ek seker maak dat ek dit nie so deel dat ek oordeel nie. Dat ek staan op 'n plek waar my getuienis God eer en nie my vader en my moeder onteer nie. Want met die oordeel, vers 2, waarmee julle oordeel, sal julle geoordeel word, en met die maat waarmee julle meet, sal vir julle gemeet word. En soveel broers en susters het, wat ek die voorreg het om mee te praat, sit met 'n prentjie van 'n pa en 'n ma, verhouding wat gebreek is, wat oorspoel in verhouding met die lewende God, wat 'n blok veroorsaak in Godse liefde, papa liefde te ervaar, en om aan te roep as papa. En ek wil in hierdie dag julle kom verootmoedig, bemoedig, deur verootmoediging voor God. Ek wil jou bemoedig deur jou verootmoediging voor die lewende God, om te kan kom regmaak en te kan kom sê, Here, eer jou vader en jou moeder, dit is die eerste gebod met 'n belofte. Ons titel vir die dag, die eerste gebod met 'n belofte. Here, ons wil kom en voor u kom staan, en voor u kom bely waar dit nie in lyn is met u woord nie. Voor u kom bely waar daar nog steeds goed is, wat wanneer ons daaraan dink, dit krapperig voel. Wanneer ons daaraan dink, ons nie die liefde van God ervaar binne in dit nie. Filippense 3 vers 14 tot 16. Maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter is en strek my uit wat na voor is en jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Sien ons, hy lê vir ons 'n sleutel, broer en suster. Merk Filippense 3 vers 14. Hy lê vir ons 'n sleutel. Maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter is. Ek vergeet die dinge wat nie reg was, wat agter is nie. Hoekom? Ek gooi dit nie toe en ek vergeet nie daarvan nie. Ek deel daarmee. Ek kom voor die lewende God. Ek verootmoedig my voor die lewende God. Ek praat my hart uit voor my Vader. En ek vergewe en ek vergeet die dinge wat agter is en strek my uit na wat voor is. En jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Nie van dit wat ek van my ma en my pa gekry het, of van dit wat my ma en my pa ingebou het nie, maar die hoë roeping van God in Christus Jesus. Laat ons allemaal dan, wat volmaak is, so gesind wees, en as julle anders gesind is, sal God het ook aan julle openbaar. Die Here wil aan ons openbaar, daar waar daar struikelblokke is, daar waar daar goed is, wat keer, dat ons in hierdie vrye nuwe skepsel, hierdie nuwe mens wees, kan instap en kan vry wees, en in oorwinning kan lewe. Satan veroordeel ons oor die algemeen. Satan wil kom en hy lê die hele tyd goed oor jou en dis net algemeen. In die algemeen wil hy jou kom veroordeel. Maar Jesus veroordeel ons nie. Die oomblik wat ek hardloop na Jesus, die oomblik wat ek indruk by Jesus, hy veroordeel nie. Hy oortuig ons op 'n spesifieke plek. Hier's 'n plek waar ek moet gaan regmaak. Ek weet nie waar ek jou vind op jou pad van heiligmaking, om meer en meer soos Jesus te lyk, te klink en te wees nie.
weet nie waar ek jou op hierdie pad ontvang in hierdie oggend nie. Maar ek wil vir jou kom vertel dat Jesus veroordeel nie. Jesus oortuig ons spesifiek. As daar iets is wat ek in hierdie oggend raak sê, wat ek in hierdie oggend raak lees in 'n skrif, wat 'n vinger op 'n seer druk, vertrou dit, dat het Jesus Christus is, wat jou oortuig op 'n spesifieke plek. Erken daar waar Jesus op die seer druk. Herken dit, sê Here, ek kom en ek erken hierdie seer. Ek erken hierdie plek wat U vanoggend aan my wys en openbaar. Maar Here, ek wil my bekeer van daardie weë. Dit wat ek verkeerd gedoen het, kom bely ek. Ek verootmoedig my voor Here. Ek bekeer my van dit. Ek gaan dit nie weer doen nie. Dan verloon ek dit. Ek sê, Here, ek verwerp dit. In die naam van Jesus Christus, die bloed van Jesus, ek maak die deure toe wat ek vir die vyand oopgemaak het op daardie vlak, op daardie plek, in die geesdimensie. Ek verloon dit. Ek draai my rug op dit. Ekskuus. En dan weerstaan ons dit. En ons weerstaan dit en ons maak seker dat ons gedagte gevange neem en dat ons al hoe beter en meer daar word en woord in kry, so dat ons gedagte gevange kan neem tot gehoorsaamheid aan God. So dat ons dit wat ons herken het, vanaf kan bekeer, so dat ons dit kan verloon, kan afsny en kan weerstaan, so dat ons nie weer terug gaan en weer verval daarin nie. Kan jy sien, dit klink na 'n swaar, lang wille woord, maar dit is bemoedigend in hierdie oggend. Ek wil jou kom help, broer, suster, om die liefde van God die Vader te ervaar en vry te kan wees in oorvloed. Vers 16, maar wat ons reeds bereik het, laat ons volgens dieselfde reël wandel, laat ons eensgesind wees. Kom ons gaan staan eensgesind, vry voor die lewende God. Eensgesind, dat ons daar waar God iets aan ons openbaar, daar waar Jesus Christus sy vinger sit op die seer van die verlede, dat ons die tyd gaan spandeer, die moeite gaan doen om dit te herken, ons te gaan verkeer, gaan kyk wat is my bydra tot die situasie, bekeer jou van dit, verootmoedig jou voor die lewende God, verloon dit, sny dit af, verwerp dit, maak toe die deure, weerstaan dit, kry woord in die plek van dit in, kry jou gedagtes tot gevange, en dis hoe ons op 'n plek kom waar ons 'n verhouding met ons ouers staan. Ek het die voorreg gehad om 'n rukkie tyd te hê, vandat ek my hart vir Here gegee het, ek het 'n pad van amper 5 maande gestap, wat ek net aan myself moes werk, nie aan my pa nie, aan myself moes werk, ek moes praktiese fisiese goed doen, ek was nie gelukkig om net te gebed te hê en alles was reg nie. Vir party mense bid ons en onmiddellik, in die oomblik, bonatuurlik is dit reg, die verhouding is herskep. Ek moes 'n pad stap, ek moes in my eie mens wees, my kop gaan gevange neem, ek moes my eie mens wees gaan woord inkry om in die plek te sit, om te verootmoedig en voor my pa te kan gaan staan en met my pa te kon regmaak. En ek eer die Here dat ek die geleentheid gehad om te doen, maar het was slegs 'n kort tydjie en toe is my pa oorlede. En ek het nooit na my pa toe gegaan, want ek het dit nie geweet, ek het dit nie verstaan toe en vir hom gesê, pa, seën my nie. My pa het my nooit geseën nie. Weet jy hoe tekortkoming is dit in my? Maar nou kan ek in vandag na my hemelse Vader gaan en vir hom vra, Here, seën my, en ek gaan haal die seëninge uit die woord uit, ek gaan haal die seën, die Abraham seën uit die woord uit, en ek gaan spreek dit oor myself, en ek gaan stap in dit in, want ek weet, dit is Godse gedagte vir my. Broer, suster, in hierdie dag wil ek jou kom bemoedig, wil jou kom help, so dat jy kan regmaak, heel maak, dat ons kan aangaan en kan vry wees, in ons verhouding met die lewende God. Maar ek het nog 'n ton skrifte om te lees, vir julle nou vinniger luister. Julle luister baie stadig vanoggend. Jesaja 57 vers 14 tot 19, en ek mag so hier en daar een van die versies oorslaan net vir tyd. En hulle sal sê, vul op, ry die weg, verwyder die struikelblok uit die weg van my volk. En so wil ek vanoggend kom, en daar waar Jesus Christus sy vinger op 'n seer sit, daar waar Jesus Christus iets in jou openbaar deur die Gees, wil ek kom, en ek wil sê, vul op, ry die weg, verwyder die struikelblok uit die weg van my volk, want so sê die Hoë en Verhewe, wat in die ewigheid woon, heilig is sy naam, ek woon in die hoogte en in die heilige plek en by die verbryselde en nederige van gees. Hoor wat sê die God wat verhewe is, die God wat bo alles is, hoor wat sê hy vir jou en my vanoggend, broer, suster, ek, God, woon in die hoogte en in die heilige plek en by die verbryselde en die nederige van gees. Indien
ek en jy op 'n plek van verbrysel en nederige gees kom, kan ons kom verootmoedig voor die lewende God. Om te laat herlewe, hoor wat sê die versie verder, om te laat herlewe die gees van die nederiges en te laat herlewe die hart van die verbryseldes. Broer, suster, 'n swaar woord vanoggend, wat so goeie woord is, wat so bemoedigend is, want die God van hemel en aarde stel in jou belang. Elkeen van ons moet op ons gees reis in ons verhouding met die lewende God, op die plek kom van verootmoediging voor die Here, waar ek by hom kan kom by die heilige plek, by die verbryselde en nederige van gees, dat ek en jy aan ons Pa kan kom sê, Here, in hierdie situasie is ek die verbryselde, ek is die nederige van gees. Here, kom en laat herlewe die gees van die nederiges. Vers 18. En hulle, ek het hulle weer gesien, God wat praat, en ek sal hulle genees. Dit is die bemoedigende woord vandag. En ek sal hulle lei en aan hulle weer vertroosting skenk, naamlik aan hulle treuriges. Vers 19, weer 'n sleutel. Jesaja 57 vers 19, 'n sleutelskrifie vir hierdie dag. Ek skep die vrug van die lippe, vrede. Vrede vir die wat ver en die wat naby is, sê die Here. En ek sal hulle genees. God se plan vir jou en my in hierdie dag met hierdie woord is om ons te genees. Die God van hemel en aarde, die skepper God, wil jou genees. Ek het nog soveel skrif om te lees, maar ek gaan deurdruk, ek gaan dit lees. 1 Korintiërs 15 vers 56 tot 58. Die engel van die dood is die sonde. En die krag van die sonde is die wet. Die engel van die dood is die sonde en die krag van die sonde is die wet. Ons is in oorwinning. Jesus Christus het ons uitgehaal uit die wet. Maar God sy dank wat ons die oorwinning gee deur ons Here Jesus Christus. Vers 57. Vers 58, weer 'n sleutelvers. Nog 'n sleutelvers in hierdie oggend. Nog een om neer te pen. Nog een om te gaan oordink hierdie in hierdie week. Daarom, my geliefde broeders, wees standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat jy weet dat jy arbeid in die Here nie te vergeefs is nie. Wat 'n bemoedigende woord. Wat 'n bemoedigende woord vir ons in hierdie dag, vir hierdie woord. 2 Korintiërs 7 vers 8 tot 11. Want al het ek julle ook deur die brief bedroef. Die brief wat apostel Paulus skryf, sê hy, ek het julle in hierdie brief bedroef. Maar hoor wat sê hy? Bedroef gemaak, is ek jammer, is ek nie jammer nie, al was ek ook jammer, want ek sien dat daardie brief, al was dit vir 'n kort tydjie, julle bedroef gemaak het. Nou is ek bly, nie omdat julle bedroef was nie, maar omdat julle bedroef was tot bekering, want julle was bedroef volgens die wil van God, sodat julle deur ons in niks skade gelei het nie. Broer, suster, wanneer die Heilige Gees sy vinger op die seer sit, wanneer Jesus kom en iets kom doen, sien ek dit presies wat hier staan in hierdie brief. Vir 'n tydjie bedroef, maar hoor hierdie sleutelvers, nog 'n sleutelvers, vers 10. Want die droefheid volgens die wil van God werk 'n onberoulike bekering tot redding. Want die droefheid volgens die wil van God werk 'n onberoulike bekering tot redding. Maar die droefheid van die wêreld werk die dood. Broer, suster, daar waar die Heilige Gees ons kom en ons help en ons lei om te druk op dit wat die struikelblok is tussen ons en ons verhouding met die Here, daai oop verhouding, verootmoedigend voor God. Onberoulike bekering tot redding. Tot redding. Deuteronomium 27, ek spring na die volgende stuk toe wat ek wil lees. Deuteronomium 27 vers 5 tot 10 en weer gaan ek 'n paar van die skrifte nie lees nie. En jy moet daar vir die Here jou God 'n altaar bou. Hulle het deur die see gestap en hulle wil 'n altaar bou. Hulle wil 'n altaar bou vir die Here en hulle kom en binne in hierdie wys die Here vir my net iets wat ek nie kan uitlaat nie. Ek moet dit vir jou sê in hierdie oggend. En jy moet daar deur vir die Here jou God 'n altaar bou, 'n altaar van klippe. Jy mag geen yster daaroor swaai nie. Van ongekapte klip moet jy die altaar van die Here jou God bou en jy moet daarop brandoffers bring aan die Here jou God. En ons is besig in die bediening en almal is ons besig om te leer
moet hy help om altare te bouwen. Ons moet altare vir God bouwen in ons werkplek, in ons huis, in ons elke plek waar ons gaan, moet ons altare vir God bouwen en vir God offer bring. Vir God gebed offer. Ons moet in gebed oorgaan tot God en een altaar bou van gebed. Maar in hierdie stukkie wat praat van die ongekapte klippe, sien ek dit, sien ek een prentjie, en hierdie ongekapte klippe, sien ek in my gees, hierdie ongekapte klippe, is klippe wat woord is, wat jy self vind binnen in die woord. Dis nie een vooraf bereide, dis nie klippe wat klaar gekap is nie, dis nie een woord wat klaar gegee is nie, dis nie hierdie woord wat ek vanoggend vir jou ingee, wat ek gaan gekap en gaan bou het, en die klippe gaan kap het om hierdie altaar te bou nie. Dis woord wat jy self gaan vind. Dis woord wat jy self by die Heilige Gees gaan kry. Dis woord wat jy self voor gaan indruk in die woord. Hoor ons dit. Dis nie woord wat iemand anders gebou het nie. Ek moet tyd spandeer by woord wat ander mense doen, by lering. Ek moet leer, ek moet sien hoe ander mense die woord sien. Ek moet die openbaring wat God aan ander mense gee, sien en ervaar. Maar ek moet my eie openbaring gaan hê. Ek moet my eie woord gaan bou, waar iemand anders nie in die, ek weet dis 'n baie vulle prentjie wat ek hier gesien het, maar dis die prentjie wat ek sien. Dat hierdie klippe wat hulle nie mag gebruik wat gekap is nie, waaroor geen mens gewerk het nie, sien ek as ons eie woord, en gaan lees die rest van die stukkie van Deuteronomium. Want, hoor wat ek mee wil land in hierdie dag, en hier is die stukkie, die geskrif waarmee ek wil land, Deuteronomium 28 vers 1 tot 14, in hierdie dag wil ek om land met Deuteronomium 28 vers 1 tot 14. As jy dan goed luister na die stem van die Here, hoor, as jy dan goed luister na die stem van die Here, ja, dit wat ek verder gaan lees is so soet, want is die stem van die Here, jou God, om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel, dan sal die Here jou God jy die hoogste stel bo al die nasies van die aarde, en al hierdie seëninge sal oor jou kom en jou inhaal as jy luister na die stem van die Here jou God. Geseend sal jy wees in die stad, geseend sal jy wees in die veld, geseend sal wees die vrug van jou liggaam, en die vrug van jou land, en die vrug van jou vee, die aandeel van jou beeste, en die aandeel van jou kleinvee. Geseend sal jy wees, jou mandjie en jou bakskottel, geseend sal jy wees by jou ingang, en geseend sal jy wees by jou uitgang. Die Here sal jou maak dat jou vyande wat teen jou opstaan, voor jou verslaan word, op die pad sal hulle teen jou uitreik en op 7 paaie voor jou uitvlug. Die Here sal die seën oor jou gebied, in jou skure en in alles waar jy jou hand aanslaan, en hy sal jou seën in die land wat die Here jou God jou sal gee. Die Here sal vir jou vir hom as heilige volk bevestig, sodat hy jou soos wat hy dit vir jou gesweer het, as jy die gebooie van die Here jou God hou en in sy weë wandel, en al die volke van die aarde sal sien dat die naam van die Here jou God oor jou uitgeroep is, en hy sal vir jou vrees, en die Here sal die gebooie aan jou oorvloedig gee in die vrug van jou liggaam, die goeie aan jou oorvloedig gee in die vrug van jou liggaam, en in die vrug van jou vee, en in die vrug van jou land, en in die land wat die Here jou God aan jou vaders met die eed beloof het om aan jou te gee. Die Here sal sy goeie skatkamer in die hemel vir jou oopmaak en die seën van jou land op die regte tyd te gee en om al die werk van jou hand te seën. En jy sal aan baie nasies uitleen, maar self nie hoef te leen nie. En die Here sal jou die kop en nie die stert maak nie. En jy sal net boontoe en nie ondertoe gaan nie. As jy luister na die gebooie wat die Here jou God, wat ek jou vandag beveel om te hou en te doen, en jy is reg, en jy nie reg of links afwyk van al die woorde wat ek vandag beveel nie, om agter ander gode aan te loop nie, om hulle te dien nie. Hoor, eer jou vader en jou moeder, dit is die eerste gebod met 'n belofte. Eer jou vader en jou moeder. Toe hierdie verlore seun opstaan en na sy vader gaan, en toe hy nog ver was, het sy vader hom gesien en innig vir hom jammer vir hom gevoel en hom toe gehardloop en hom omhels en hartlik gesoen. Broer, suster, in hierdie dag wil ek met die seën wat ek kom uitspreek het oor jou, die seën wat ek kom lees het oor jou,
wil ek kom sê, kom ons besoek ons vader en ons moeder. As jou vader en moeder nog lewe, doen moeite. As jou vader nog lewe, doen moeite. Vra vir jou vader om jou te seën. Daar's 'n seën, 'n ewige seën in 'n seën wat 'n vader uitspreek oor 'n kind. Here, dankie dat ons in hierdie oggend net by U kan kom stil word. Here, dankie dat ons U woord kan versamel. Here, dat U vir ons soveel skrif ingegee het in hierdie oggend dat dit ons koppe maal, dat dit in die gees ons dronk maak van die gees. Here, maar dat ons sal weet dat U uiteinde, U beplanning, U antwoord vir ons is die seën van die Here maak ryk. En nie dit wie ons is, wat ons is of wat ons doen nie, maar is net U. Here, ons kom eer U. Ons kom eer ons vader en ons moeder, sodat ons lank mag lewe in die land wat U ons gegee het, sodat ons geseënd kan wees. Sê vir U dankie dat U 'n pappa is wat ons belangstel. Ons eer U daarvoor. Here, ek seën elke persoon na die klank van my stem met die seën wat ons uitgespreek het in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen. Dit was voorwaar 'n voorreg om saam met jou te kuier in hierdie oggend. Gaan ontvang die seën en gaan wees 'n seën.